Kobus, ons is nou hier by 'n 1600 hektaar plaas hier naby Ellisras. Pragtige fasiliteite. Maar my vraag aan jou eintlik is net, behalwe vir alles wat mooi is hier, wat is een van die mees gestelde vrae wat mense altyd wil weet? Want jy sien, as ek gewoonlik my grondbeskrywings gee, mense vra altyd wildgetalle wat, maar wat dink jy volgens jou is die mees gestelde vraag? Gee vir my. Groewe, hang af, daar's baie vrae, maar ouens vra baie keer, is daar groot bome? Is daar wild? Jy weet, so dit hang van persoon tot persoon af. Jy weet, ek gaan sê stadskopers hou van groot bome. Ander ouens wil weet, is daar wild? En dit is een van die eerste vrae. Nou, mense, almal vra altyd dieselfde vraag. Geloof dit of nie, ek weet nie of hulle 'n boek ergens gekry het op skool, maar almal wil altyd dieselfde vraag min of meer in dieselfde volgorde. Is gewoonlik die top 5 is, dit was 'n jaar of 2 gelede, was dit afstand van Pretoria. Nou is dit nie meer afstand van Pretoria, dis nou afstand van 'n trust af. Dis die nommer 1 en dan is die nommer 2 is daar grondys. Water, wildgetalle, huis, topografie. Wat kan jy nog, wat is daar nog? Wat dink jy is nog alles 'n veelgestelde vraag, Kobus? Dis 'n ja, Groewe, en kyk, soos jy reeds genoem het van water, soos ek verstaan ook hierso is baie water op die plaas. Wat baie belangrik is vir 'n boerdery, né? As jy nie water het nie, ken jy boer nie. Uiteraard, water is lewe en as mense nou 'n rivier sien, hulle sien 'n bietjie water op 'n foto, wat dink hulle gaan daar kom? Besproeiing. Hulle dink spilpunt. Nou dit is en ja, op hierdie stadium as hier is geen besproeiing waarvan ons weet, hier is wel 'n redelike tamatieboerdery, maar ons weet nie. Ek het nog nie onder besproeiing. Dis onder besproeiing. Ja. Okay, maar ons het nog nie die Dis drip. Dripbesproeiing. Ons het nog nie die inventaris van die verkoper af gekry. Hy gaan vir ons alles stuur. Hy het vir ons 'n lang uitgebreide, gedetailleerde inventaris met alles wat jy wil weet en wat vir jou belangrik is. Byna tot op die hoeveelheid skroefies wat in sy skuur staan in die laai is, gaan ons vir jou kan kry. Groewe, ek wil ook net bynoem, hierdie grond is nie jou normale koper nie. As jy nie die geld het nie, moet jy nie eers die moeite doen om te skakel nie, want hierdie is vir die uitgesoekte koper, want hierdie is 'n besigheid. Hier is 'n besigheid, hier is 'n instapoperasie. Hier is letterlik al die werk is hier klaar gedoen. En jammer as dit jou nou gaan aanstoot gee, dan is dit nou maar net so, maar geen dromers. As jy wil die bande wil kom skop, gaan skop die bande daar by die vulstasie. Of gaan maar moenie net as jy afspraak wil maak, kyk die video en as jy afspraak wil maak, dan weet jy en jou geld is reg. Moenie wil kom termes wil kom onderhandel en praatjies maak en dit nie. As jy kom kyk, is jou geld reg, jou banksaake is reg. Jy kan kom droom as die geld betaald is. Dan is jy welkom te kom droom. Ja. Hierdie eiendom is ook te groot om alles op een slag op 'n video vas te lê. So ek weet, soos wat jy ook normaalweg doen, daar word sarsies van video's op YouTube gesit. So kyk na die YouTube video's. Kyk hulle almal en dan gaan jy 'n baie goeie prentjie van hierdie eiendom kry. En wie's jy? Ek is Wie's Kobus jy nou van Rensburg. eintlik? Ek is Kobus van Rensburg. Ek is ook 'n eiendomsagent van Ellisras. Ek is 'n boerling van die Bosveld. Ons ken hierdie Bosveld. Hy is vir manne. Hy is nie gemaak vir 'n ou wat nog hierso wil kom man word nie. En hoe kan mense as hulle jou wil bel of met jou in die hande kry, waar kry hulle jou? Dis my nommer is 082 777 2538. En van wie is jy? Wie verteenwoordig jy? Ek is by Bert Joubert Eiendomme. Ek is saam met Groewe hier van Proprite. En ek is Groewe Erasmus van Proprite Eiendomme Ellisras. Favorite, like, subscribe. Deel hierdie video met jou vriende. Ek wil graag weet wat jy dink en wat van jou hoor. En wens jou 'n winsgewende dag. Totsiens.